gaan lees uit Lukas 8 vanaf vers 22 of ons gaan luister. Ons het sommer opname gemaak van dit want ons gebruik het ook die week in ons klein groepe. Dis 'n lang gedeelte. So sit lekker as jy wil, kan jy nou Bybel volg, maar luister so 'n bietjie na die detail van die storie. Dan gaan ons verder. Lukas 8 vers 22 tot 39. Op 'n sekere dag het Jesus en sy disippels in 'n boot geklim. En hy het vir hulle gesê, kom ons gaan na die oorkant van die meer. En hulle het uitgevaar. Tydens die vaart het hy aan die slaap geraak. 'N hewige stormwind het op die meer neergesweep. Die boot het vol water begin word en hulle was in lewensgevaar. Hulle het Jesus gaan wakker maak en uitgeroep, Meester, Meester, ons vergaan. Hy het opgestaan en die wind en die stormsee bestraf. Dit het bedaar en alles het kalm geword. Toe sê hy vir hulle, waar is julle geloof? Hulle was met ontzag vervul en verwonderd en het vir mekaar gesê, wie is hy tog dat hy die winde en die water bestraf en hulle gehoorsaam op? Hierna het hulle verder gevaar na die land van die Gerasenërs, wat oorkant Galilea geleë is. Toe Jesus aan wal stap, het 'n man wat in die mag van demone was, hom uit die dorp tegemoet gegaan. Hy het al vir hele ruk nie meer klere gedra nie en ook nie in 'n huis gebly nie, maar tussen die rotsgrafte. Toe hy Jesus sien, het hy uitgeroep, voor hom neergeval en met 'n harde stem geskreeu, "Los my uit, Jesus, Seun van God, die Allerhoogste. Ek smeek U, moet my nie pynig nie." Want Jesus was op die punt om die onrein gees wat hom al baie kere beetgepak het, te beveel om uit die man uit te gaan. Hulle het hom voortdurend met hande en voetboeie geboei, om hom in bedwang te hou. Maar hy het die boeie uitmekaar geruk en is deur die demoon na verlate plekke gedryf. Jesus het vir hom gevra, "Wat is jou naam?" "Legioen," het hy geantwoord, want baie demone het in hom ingevaar. Hulle het Jesus gesmeek om hulle nie na die onpeilbare diepte te laat weggaan nie. Daar het 'n taamlike groot trop varke teen die berghang gewei. Hulle het hom gesmeek om hulle toe te laat om in die varke in te vaar, en hy het hulle toegelaat. Die demone het uit die man uitgegaan en in die varke ingevaar. Die trop het op loop gesit, teen die helling af, die see in en versuip. Toe die wagters dit sien gebeur, het hulle op die vlug geslaan en dit in die dorp en op die platteland gaan vertel. Die mense het gekyk na wat gebeur het, en toe hulle by Jesus aankom, vind hulle die man uit wie die demone uitgegaan het, waar hy by Jesus se voete sit, met klere aan en by sy volle verstand, en hulle het baie bang geword. Diegene wat het gesien het, het vir hulle vertel hoe die besetene gered is. Toe het al die inwoners van die omgewing van Gerasa Jesus versoek om van hulle af weg te gaan, omdat hulle deur groot angs oorval is. Hy het toe in 'n boot geklim en teruggekeer. Die man uit wie die demone uitgegaan het, het Jesus gesmeek om by hom te kom bly, maar hy het hom weggestuur en gesê, "Gaan terug na jou huis en vertel daar wat God alles vir jou gedoen het." Hy het toe weggegaan en dwars deur die dorp bekend gemaak wat Jesus vir hom gedoen het. Lukas 8 vers 22. Ons gaan dit nog 'n keer luister. Dis 'n lang storie. Great, kom ons kuier so 'n bietjie vanoggend deur die storie. Nou mense kan nogal in die storie deur mekaar raak want op 'n stadium dan is dit hierdie kant en die ander kant, maar later word die daai kant weer die ander kant. Ok, julle gaan hom hoor. So bly net by met die kante. Maar ek gaan jou help volgende om dit net so 'n bietjie te verstaan. So wat hier gebeur is, meeste Jode het gebly in Galilea en dis waar hulle self bevind in die storie. En dan sê Jesus, kom ons gaan na die ander kant toe. Nou die ander kant was die plek waar meeste heidene gebly het. Dit was ook die gedeelte wat bekend staan as Decapolis. Polis, Deca is 10 en Polis is stad. So dit was 'n plek waar daar 10 stede was wat onder Romeinse bewind was, waar die Romeinse kultuur en die Romeinse manier van dinge doen was. En daarom is daar ook, sal jy sien in hierdie storie, baie varke. Want die Jode
eet nie varke nie, maar die Romeine eet die varke. So, daar's baie varke in Decapolis, en dit is vir die disippels vreemd, dat Jesus sê, kom, ons gaan nou na die ander kant toe. So, hulle moes gedink het, wat moet ons nou daar gaan doen? Dis 'n klomp heidene wat daar bly. En Jesus is eintlik op pad met hulle, om vir hulle 'n baie groot geestelike waarheid oop te breek. So, hulle luister na Jesus, hulle klim in die boot, of die skuit, wat het ook al was, klim in, en hulle begin oorvaar, en die skrif sê, Jesus raak aan die slaap. En toe is daar 'n storm. So ek dink die disciples het toe goed soeibrand gehad, nee. Eerstens, wat gaan soek ons aan die ander kant? En nou slaap Jesus. So hierdie gedeelte uit die 2020 vertaling sê, hulle het hom gaan wakker maak. Ek dink die ou vertaling sê, gee u dan nie om dat ons vergaan nie. So hulle het definitief soeibrand gehad. En hulle maak vir Jesus wakker, Jesus staan op, hy is op in die boot, en hy bestraf die wind, en hy bestraf die water, die storm, en het raak stil. En die skrifgedeelte sê, en sy disciples was verwonderd gewees, en hulle was met ontzag gevul. En ek weet nie of jy al ooit met ontzag gevul was vir iets nie. Dis nogal 'n moment, dis oorweldigend, as daai aha, oomblik daar is. Hulle was verwonderd en met ontzag gevul, en toe vra hulle, wie is hy? Wie is hy? Dat selfs die storms, die winde en die waters na hom luister. Nou, as ons daai woorde hoor, wie is hy? Is dit die eerste keer wat ons dit hoor nie? Gaan lees bietjie die evangelie met die bril op van wie is hy? Reg deur die evangelies is daar gereeld mense wat met Jesus te doen het. Jesus sê hierdie openbaarmakende goeders. Hy doen hierdie amazing goed, hierdie tekens van die koninkryk van God op aarde. En dan staan mense terug en mense sê, wie is hy? Wie is hierdie man? Maar ek dink nie hierdie mense het gesê, wie is hy? Omdat hulle glad nie geweet het wat aangaan nie. Ek dink inteendeel, toe hulle sien hoe hy die storm stil maak en later sien hoe die duiwel besetene bevry word, het dit 'n klokkie by hulle gelei. Want onthou nou, hulle was Jode gewees. En die Jode het die wet, die eerste 5 boeke van die Bybel, moes hulle op 'n vroeë ouderdom uit hulle koppe uit kan opsê. Dis nogal harde werk. Die wet, dan het hulle die profete geken, en hulle het ook die psalms geken, want hulle het die psalms gebid, en hulle het die psalms gesing, en dit was alles in hulle tyd saamgevat in die Hebreeuse Bybel, wat die Tanakh genoem word. So, hulle het die Bybel geken. So, ek dink, toe hulle sien hoe Jesus die storm stil maak, en hoe Jesus hierdie gevangene bevry, toe lei daar 'n klokkie. 'n Klokkie uit die psalms uit. En hoor gou-gou wat sê die psalms. Nou psalm 107 is nie 'n messiaanse psalm nie. Met ander woorde, dit kondig nie Christus aan nie. Maar dit vertel van die groot wonderdade van God. So hoor wat sê psalm 107. Hy het die storm stil gemaak en die golwe het bedaar. Hulle was bly toe die golwe kalm word. Die volgende deel. Here help ons, het hulle geroep toe hulle nood was, en hy het hulle uit al hulle ellende uit bevry, hulle uit duisternis uit en somberheid gered, en hulle boeie stikken gebreek. So ek dink, toe hierdie besetene vrykom, toe die boeie breek, werklik breek, en nie die boeie wat die mense aan hom gesit het nie, toe hy die storm stil maak, toe sê hulle, wie is hierdie man? Aha, ons ken die geskrifte. Ons het al hiervan gehoor. Wie is hierdie man? Is hy dan nie die Messias nie? So hulle ontdek al hoe meer en al hoe meer. Die story gaan aan. Hulle kom toe aan die ander kant van die meer, van die see van Galilea, wat 'n meer was. En daar stap 'n man, en hy kom na hulle toe aangestap, en toe hy vir Jesus sien, toe val hy neer. En hoor wat sê hierdie man, hy sê, los my uit, seun van die Allerhoogste, en hy het gesmeek om nie gepynig te word nie. Al wat hierdie man geken het, was pyniging.
die pyniging van die duiwel. Nou, soos ek reeds gesê het, ons het nie meer vandag so baie met hierdie goed te doen nie. Ons wil ook nie baie te veel daaroor praat nie, lyk dit vir my. Maar ek onthou, ek het 'n vriend gehad wat ook in bediening is, en hy het altyd gesê, as die duiwel jou vat, vat hy jou nie fliek toe nie. Ander woord, as jy met die duiwel begin speel, en met sy dinge en deure vir hom oopmaak, dis waar jy opeindig. By 'n plek van pyniging. By 'n plek van boeie. En hierdie man was so besete, dat die samelewing het hom baie keer vasgebind, maar het uitgebreek. En die samelewing het hom uitgeskuif, hy was nie meer welkom in die samelewing nie, ten spyte van die feit, dat dit 'n Romeinse omgewing was, waar daar baie geweld en dinge was. So nou moet jy weet, hoe wild was hy gewees, as hulle hom uitgeskuif het, want hulle het geweld geken. Nou, dis nog 'n tema wat hier deurkom. Elke keer in die evangelies, wanneer Jesus die bose uitdryf of met die bose te doen het, dan weet hulle dadelijk wie Jesus is. Maar saam met dit, die ander kere, aan die ander kant, aan die Galilea kant, wanneer Jesus die bose te doen gehad het met die bose, het hy vir hulle gesê, bly stil. In hierdie story sê hy, gaan vertel. So hierdie bose gees in hierdie man kom val voor God neer, hy weet dadelijk wie hy is, hy weet dadelijk, hy het met 'n gesag te doen gehad, maar hy weet nog nie, dis nie 'n gesag wat hom gaan pynig nie, dis 'n gesag wat hom gaan vry maak. En dan vra Jesus vir hom, is ook die eerste keer wat ons eintlik sien, wat Jesus nou hier so half met die bose praat, nee, aan 'n plek hulle stil gemaak, sê vir hom, wat is jou naam? Hy sê, my naam is Legio, of Legioen. En dan sê die skrif ons, want hy het baie duivels gehad, so dis die duivel wat hy antwoord. Dis die duivel wat hy praat. Nou hoor gegaan het, ek kan nou nie vanoggend vir jou sê, dit is nou die wet van mede en pers nie, maar my sien soveel ooreenkomste nie. Ons sien ook dat die soldatenbataljone van die Romeinse Rijk was legioene genoem, hulle is in legioene opgedeel, dit was die groot hoeveelhede van hierdie bataljone gewees, so ons sien die Romeinse Rijk met sy geweld en sy oorheersing en hierdie, wat die koninkryk van die wêreld verteenwoordig en hier sê hierdie man iets van my naam is legioen, iets van die bose, iets van die slegte, van die duisternis, van die donker. Hier gebeur nog iets anders, hierdie man vra dadelijk vir Jesus, kan u dit asseblief so doen, dat as hierdie duivels uitgaan, dat ons nie na die onderwêreld toe gaan nie, dink hierdie vertaling sê die onpeilbare dieptes, maar laat toe, laat dit in die varke ingaan. En dan sien ons in die story, hoe is die duivels uitgedryf, dis in die varke in, dis teen die helling af, en hulle het versuip. Nou gaan die wagters, ons sien in hierdie story, daar is wagters wat daar diere oppas, hulle hardloop in die dorp en hulle sê, hoor jy, julle gaan nie glo wat gebeur het nie. Hierdie man, wat dikwels met boeie vasgebind is, wat ons in bedwang moet hou, hierdie man het te doen gehad met Jesus, julle sal nie glo wat julle sien nie. Hy sê, kom kyk. En hulle gaan kyk en toe hulle daar kom, kry hulle man wat geklee is en wat by sy volle verstand sê die skrif, rustig by Jesus se voete sit. Rustig. Dit is wow. Wat het hier gebeur? Nou gebeur daar nog iets snaaks in die story. Hierdie mense wat dit nou sien, ek ons sou dink hulle moet bly wees, nê? Uiteindelik is hierdie man okay. Hulle doen iets snaaks. Hierdie mense wat dit sien, vra vir Jesus, gaan asseblief terug na die ander kant toe. Nou is dit weg van Gadara af, terug na die ander kant toe, na Galilea toe. En dan sê die skrif nie eintlik vir ons, hoekom hulle dit vir hom gevra het nie. Ek dink daar moet baie redes of moontlike redes wees vir dit. Ek dink een van die redes kan wees, hulle kon dalk gedink het, nee, o heng, ons varke, ons boer met varke, hierdie gaan vir ons 'n geweldige finansiële laas wees, want hier gaan varke links, rechts, bo en onder, voor en achter versuip. So dit kon vir hulle so rede gewees het. Of hulle kon net bang gewees het. Want hulle het nie hierdie gesag verstaan nie, en hier was dan nou 'n gesag groter as hierdie pyniging van hierdie duivelbesetene. So hulle wil net nie met nog so iets te doen gehad het nie.
Miskien het hulle gedink of gesien, hoorie, maar hier is nou iets anders aan hierdie ou. Hier is 'n groot verandering aan hom. En ons sien net nie kans om so te verander nie. Nou hoor gegooi, dis die groot waarheid aan dit. Baie keer nooi Jesus mense om hom te volg. Maar hulle sien nie kans vir die verandering nie. Daar's baie voorbeelde van dit in die skrif. Fariseërs, skrifgeleerdes, maar ook vandag in ons tyd. Baie keer nooi Jesus mense en hulle sien dit kan dalk gepaard gaan met verandering wanneer ek hom moet volg op grond van sy roeping en hulle kies eerder iets anders. Maar hierdie man kom en hy smeek Jesus. Die verandering in sy lewe is so groot. Hy smeek Jesus. Hy sê, kan ek asseblief by u bly? Met ander woorde, hy wou saam met Jesus teruggaan na die kant van Galilea. Kan ek asseblief by u bly? En hoor wat sê Jesus vir hom. Jesus sê, nee, gaan terug na jou huis toe en gaan vertel daar alles wat God vir jou gedoen het. Jy kan nie by my bly nie. Ek onthou Isaac Burger, wat vir jare lank die president was van die AGS, het so preek gehad met die preektema, as God nee sê. En hy het ook hierdie story gebruik. Hy sê, God moes vir hierdie man nee sê, sodat die evangelie kon versprei in Decapolis, onder die heidene. En as jy gaan lees, Lukas skryf nie verder oor die, maar Markus 6, die vermeerdering van die brode en visse, as jy aanlees die laaste deel, sê dan vir ons, dat Jesus het later weer teruggegaan na Decapolis toe, en toe het mense na hom toe gestroom, om gesond gemaakt te word, en te bevry te word van die bose. Hoor gou wat hier gebeur. Hierdie paar ouens sien dit, ons weet nie hoeveel dit was nie. Kom sê nou maar 100 of 200, hulle sê, gaan asseblief terug. God sê nee vir hierdie man. Hy bly, want hy het 'n roeping. Hy gaan begin vertel, hy skep goeie grond vir die evangelie, en op grond van dit kom Jesus weer daaraan. Toe weet hulle van Jesus, en hulle besef, ons het ook hierdie gesag in ons lewe nodig, en hulle stroom na hom toe. Dink dis die beste story seker vir my van goeie grond. Want hy kom saam met hierdie deel wat nie pas nie, nê. God wat nee sê, Jesus wat nee sê, jy kan nie saam gaan nie. Nou in hierdie story is daar vir die disippels 'n baie groot les, want die disippels, die Jode het gedink dat God gaan sy koninkryk aarde toe bring op 'n manier wat polities en militêr gaan wees, en God gaan sy koninkryk bring deur 'n Messias, en hy gaan kom en hy gaan die Romeinse ryk met geweld uitdryf, want dis wat hulle geken het, dis al hoe hulle kon dink hoe dit sou gebeur het. So dit was hulle verwagting. En hier leer Jesus vir sy disippels, ek het nie gekom om die Romeine uit te dryf nie, maar ek het gekom om die bose uit te dryf. Ek het gekom om die mag te breek wat die mens gevange hou, die mens hou by 'n plek om iets te wees wat hy nie is nie. Want dis wat met die mens gebeur het. Die mens het by die sondeval waar almal van ons geïnfekteer en geaffekteer was deur die sonde van Adam en Eva, het almal iets geword wat ons nie behoort te wees nie. Ook net uit hierdie storie, ek kan dan se help praat so bietjie, en ons praat oor hierdie hele gedagte van dat hulle verwag het dat die Romeinse Ryk so uitgedryf moet word, maar hier kom Jesus en hy openbaar iets van die bose. Ons sê hierdie woord is so relevant vir ons tyd ook vandag, nog steeds. Want miskien is daar moeilike omstandighede in jou lewe. Miskien is daar meer vraagtekens as uitroeptekens. Miskien is daar moeilike verhoudinge. Het jy al agtergekom hoe ons baie keer by daai plekke in ons lewe kom en aan die eerste leen wat die vyand vir jou vertel is, hoekom doen God dit? Hoekom doen God dit? Hoekom laat hy dit toe?
En ons sien in hierdie story, hier is gekom om die mag van die bose te oorwin. So wanneer jy met hierdie goed in jou lewe ook deel, moet jy weet dat Jesus net gekom om daai goed in jou lewe uit te dryf, soos wat jy dit miskien 'n gedagte het nie, maar hy het gekom om die bose te oorwin, want ons stryd steeds is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose geeste in die lig. En steeds die woordbeginsel wat God vir ons gee, is nie deur krag of deur geweld nie, maar is deur sy gees. Kan jy hoor hoe belangrik is dankbaarheid? Want wanneer jy jou dankbaarheid verloor, dan verloor jy ook hierdie beginsel om te sê, Here, dis nie deur krag of deur geweld nie, maar deur u gees. En dankbaarheid hou my op trek om te wandel deur u gees. So Jesus leer vir die disippels hierdie belangrike les in die evangelies. En dan sien ons in die Nuwe Testament, as ons praat, as jy miskien vandag die vraag vir my, hoe relate hierdie story tot my, relate hy baie, baie spesifiek tot jou, want as ons praat oor die kruis van Jesus, die kruisiging, die opstanding, is die oorwinning van die bose amper soos die platform waarop al die ander goed gebou is. As die bose nie by die kruis oorwin was nie, was daar nie vergifnis nie. Was daar nie dat Jesus jou kon was met sy bloed en insluit by hom nie, want die vyand het 'n wettige reg op die mens gehad. Nou baie keer hoor ons dit in geestelike kringe, dat daar gesê word, die vyand het 'n wettige reg gehad op die mens, en dan verstaan ons nie wat dit beteken nie. Al wat dit beteken is baie maklik om dit te verstaan, is dat die mens was ongehoorsaam aan God, die mens het gesondig, die effek van die sonde, die loon van die sonde is die dood, en die vyand het nou die reg gehad om die mens daarvan te beskuldig. Hy het die hele tyd die aanklag teen die mens gebring. Jy is verwyderd van God. Jy is skuldig. Jy het teen God gerebelleer. Jy is eintlik nou aan my kant en ek is jou baas. Hoor wat sê Paulus in Romeine 6 vers 16. Hy sê, besef julle nie dat dit waarvoor 'n mens jou as slaaf beskikbaar stel, jou baas word nie. Jy kan die sonde kies en daarmee saam die dood, of jy kan kies om God te gehoorsaam en volgens sy wil te leef. Daarom sê Openbaring 12 vers 10 ook, dat die duiwel is die aanklaer, die beskuldiger van die broers. Hy is die een wat jou beskuldig, hy is die een wat die hele tyd vir jou vertel, jy is nie goed genoeg nie, jy is verwyderd van God, God is ver, kyk na jou sonde, kyk na jouself, jy skiet ver te kort. En dan kom die Hebreërs skrywer en hy sê vir ons, gaan volgende jaar baie oor die Hebreërs praat, sê vir ons in vers 14, aangesien die kinders dan aan vlees en bloed deel het, dis ons, het ook hy, Jesus, net so aan dieselfde dinge deel gekry, so dat hy deur sy dood, die een wat die mag het oor die dood, dit is die duiwel kragteloos kon maak, en so dat hy hulle wat uit vrees vir die dood hulle lewe lank in slawerny verkeer het, kon bevry. Die vyand het die mag oor die dood gehad, want die mens was skuldig voor God, en hy het elke keer hierdie beskuldiging gebring. Mens, jy het gesondig, jy is verwyderd van God, onthou, die loon van die sonde is die dood. Hy het die mag oor die dood gehad, omdat hy hierdie wettige beskuldiging, hierdie wettige reg gehad het. Dis die evangelie, dis die goeie nuus van die kruis, van die opstanding. Na die kruis kom daar vir elkeen van ons 'n nuwe realiteit. Want Jesus kom, hy word vlees, hy is die enigste een wat die prys kan betaal vir die sonde, en daarom kom sterf hy in ons plek, hy vergewe ons, hy was ons met sy bloed, hy sluit ons by hom in, hy versoen God met die wêreld. En dan sê die Nuwe Testament vir ons herhaaldelik, nou deur geloof in Jesus Christus kan ons gered word. Want wanneer ons in hom glo vir die werk wat hy vir ons gedoen het, word ons by hom ingesluit, en nou kyk die vyand na ons en hy sien ons in Christus, en ons geen wettige reg meer nie. Daar's geen beskuldiging nie. Dit voel vir my, my smile wil na my ore toe gaan. As ons oor hierdie goed praat. Dis die goeie nuus
van die evangelie. Dis wat Christus vir my en jou kom doen het. Dis hoekom hierdie boodskap ook uit hierdie story vir jou so relevant is, want Jesus leer vir jou en vir my en vir die disciples, dat hy het die bose wat 'n wettige reg op jou gehad het, kom oorwin. So dit is so goed om hierdie boodskap te hoor, om Jesus te ontmoet, soos hierdie man hom ontmoet het. Maar is ook goed vir my en jou, wat alreeds 'n pad met die Here stap, om hierdie boodskap te hoor. Wat Jesus het gesê, julle gaan die waarheid ken, en die waarheid gaan jou vry maak. Nou ons allemaal groei, nee, Paulus skryf, hy sê ons word van heerlikheid tot heerlikheid verander, hy sê ons word, ja, ons word die hele tyd getransformeer na sy beeld, maar so dikwels sit mense voor my, wat sukkel met goed van die bose, en hulle verstaan nie wat by die kruis gebeur het nie. As gevolg van die kruis is jy nou versoen met God, maar nou kom Jesus en hy doop jou met sy gees, hy geef vir jou die Heilige Gees, die geskenk, hy moes opvaar om hierdie geskenk te kan uitdeel, sodat die Heilige Gees jou kan bemagtig om in hierdie oorwinning te leef. En baie keer sê mense vir my, ek kan nie, dan sê ek, jy is heeltemal reg, jy kan nie, maar hy kan. Hy wat in jou is, is groter en sterker as hy wat in die wêreld is. Geen wapen wat teen jou gesmee word, sal iets uitrig nie. God is vir jou. God is nie teen jou nie. Hy die bose oorwin. En daarom was die kruisgebeurtenis, was 'n openbare oorwinning, 'n bekendmaking van Jesus, van die oorwinning oor die mag van die bose. En daar die vyand sy wettige reg op my en jou verloor, want genade het na ons toe gekom, liefde het na ons toe gekom, ons is nou in Christus, ons is weer versoen met God, die straf wat ek en jy moes vat, het hy gevat vir ons, en ons ingesluit, ons het saam met hom gesterf, en saam met hom opgestaan. Oor wat skryf Paulus in Kolossense 2, hy sê, ja, toe julle dood was, as gevolg van julle oortredings, die mensdom, en julle sondige aard nog nie weggesny was nie, het hy julle saam met hom lewend gemaak, hoe, deur dat hy al ons oortredings vergewe het, hy die skuld bewys, die wettige reg, daai ding wat die vyand, die aanklaer van die broers, elke keer optel en wys, teen jou wat teen God gesondig en gerebelleer het, wat geïnfekteer en geaffekteer was, hy het daai skuldbewys gevat met al die aanklagte, en hy het dit blywend weggeneem. Hoe het hy dit gedoen? Toe hy dit in die openbaar aan die kruis vasgespijker het, nadat hy hierdeur die gesagvoerders en die maghebbers ontwapen het, het hy hulle in die openbaar tot skande gemaak, toe hy hulle in sy triomftog meegevoer het. Onthou julle, ons het in doelgerig oor Efesiërs 4 gepraat. Efesiërs sê, hy die kruisgevangenis, gevange geneem. Dit wat 'n mag oor die mens gehad het, hy het gevange geneem, hy het weggevoer, toe het hy opgevaar, en hy daar weer vir die mense gawes gegee, gawes natuurlik soos ons het ken, maar ook die gawe van vryspraak. Om weer te kan wees wie jy bedoel was om te wees. Hierdie is die vertrekpunt vir ons lewens. Is die vertrekpunt vir ons lewens. Dan vra mense dikwels ook, maar hoekom is daar nog stryd? Hoekom is daar nog stryd in my lewe? Hoekom is daar nog aanval? Nou in die vorige week het ons ook oor dit gepraat, om te sê, die vyand is reeds uitgekleed, sy mag op jou is verbreek, maar waar ons onsself bevind in Godse story, weet ons, Jesus kom terug, en wanneer hy terugkom, sien ons dat die vyand finaal geoordeel en gebind sal word. Maar nou het hy nog, soos ons geleer het met die in Filippense 3, met die Romeinse Ryk, gebiede wat oorgeneem was, dan was daar rebelle magte wat teen dit gerebelleer het. Net so is daar nog magte, rebelle magte van die vyand wat sê, ek kan nie, ons kan nie genoeg neem met jou wat vry is.
En daarom stuur die vijand nog hierdie magte teen jou om jou gebind te probeer hou. Maar ek en jy het die Heilige Gees, sy krag, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur sy Gees, om die oorwinning wat Jesus vir ons bewerkstellig het, ingesluit by Christus, te kan implementeer in elke area van ons lewe. Nou ek het hierdie sin geskryf, weet nie eens of het 'n goeie Engelse sin is nie, ek dink nie so nie. Maar hy sê, we don't fight full victory. We don't fight full victory. Die oorwinning is klaar. We stand firm from a place of victory. We stand firm on a place of victory. Ek en jy staan op dit wat by die kruis gebeur het. Nou, ek kan myself nie help nie, so ons gaan dit nou maar net doen. Toe Doxadeo begin het, het ons 'n song geskryf. Maar dit was 'n baie bekende song geword. Julle gaan hom ken, Bring Hom Hulde. Dit is baie bekend, alle kerke het dit gesing. As jy hom nie ken nie, dan was jy nog nie daai tyd in die kerk nie. Ek spot net met jou. Dit is nou nie so bekend nie. Maar die vers gedeelte van hierdie song is eintlik Kolossense 2. En ek wil jou gou vra om net te luister. Wat sê hierdie song vanoggend? Want dis my en dis jou vertrekpunt. Loof die Here vir sulke openbaring, vir goed dat ons kan sing. Bring Hom hulde, bring Hom ere. Bring Hom hulde, ere, lof en majesteit. Soos in die hemele, so ook op die aarde. Aan Jesus alleen kom toe die eer en heerlikheid. Hoor gou vir die versie. Aan die kruis het hy die vijand uitgeklee. In die openbaar oor hom getriomfeer. Die poorte van die doderyk is uit mekaar geskeer. En die leë graf verkondig steeds, hy alleen regeer. Bring Hom hulde, bring Hom ere. Lekker music daai gewees. Ons kan maar dit weer sing, Marina. Of raak ek oud? Aan die kruis het hy die vijand uitgeklee. In die openbaar oor hom getriomfeer. Die poorte van die doderyk is uit mekaar geskeer. Die leë graf verkondig nog steeds. Hy regeer. En hy regeer oor jou lewe. En ek en jy kan vry wees. Vry. Ek wil jou nooi volgend as jy hier sit. Jy sukkel met goed in jou gedagte wêreld. Jy sukkel met gewoontes. Jy sukkel met onvergifnis. Jy sukkel met goed wat jy weet, this is not part of me. Dis nie as ek in die spieël van die woord kyk om te sien dis wie ek is nie. Is die goeie nuus vir oggend, jy hoef nie vrede te maak met dit nie. Binne in jou is 'n krag wat jou kan help om dit te kan oorwin. Dit kan oorwin. Ek weet nie presies hoe dit werk nie. Ek luister na mense se stories. Ek dink onlangs by die vrouekonferensie toe Jenna Lee Hudson nie was, wat geslaan was en vermink was en ek gaan dit sê vir wat dit is, verkrag was en sê Here, hierdie krag van die Gees is reëel. Dis reëel. Ek weet nie hoe dit werk nie. Ek weet nie hoe hy dit doen nie, maar hy doen dit. Hy doen dit. Jy hoef nie 'n minderwaardige lewe te leef nie. As ons dink oor dankbaarheid, het ons nodig om hierdie stories van die oorwinning te gaan vertel. Ons wêreld het dit so nodig. Mense sukkel. Mense is gebind. Mense is moeg. Mense het vasgehaak. Ek leef nou maar met hierdie ding. Hierdie boeie. Ek leef maar met dit. Jy is nie gemaak om minderwaardig te leef nie.
Hy is gemaakt om vry te wees. Waar die gees van die Here is, daar is vryheid. Ek wil vra net daar waar jy sit om jou oë te sluit. Jesus. Ek wil jou vanoggend nooi om oor twee goed te dink. Omdat ons oor dankbaarheid praat, hier is die eerste ding. Die eerste ding net om jou dankbaarheid te betoon. Waar die Heilige Gees, dink bietjie aan die afgelope jaar, miskien is bietjie langer as 'n jaar, waar die Heilige Gees jou gehelp om die oorwinning van Christus, die gesag van Christus, dit wat hy by die kruis bewerkstellig het, in jou lewe te implementeer. 'N ander manier om dit te vra is, as daai gesag, as daai oorwinning nie jou erfdeel was nie, en jy dit nie kon doen nie, waar sou jy wees? Wat sou die effek van daai ding op jou lewe gewees het? Dit wat Jesus vir ons gedoen het by die kruis, sy verlossing, wil jy hom nie net vir oggend dank? Miskien kon jy in hierdie tyd jou gedagte wêreld verander, jou gewoontes verander, verhoudinge verander, goed wat diep sit, wat jy nie kan laat gaan nie, het die Gees jou gehelp om oorwinning oor dit te kry. Dit is te danke aan die bevryding, die verbreeking van die mag van die bose by die kruis. Jesus. Dan vanoggend saam met dit, terwyl jy net so wag op die Here, die uitnodiging van hierdie woord, waarvoor vertrou jy die Here? Waarvoor vertrou jy die Here om te sê, Here, hierdie gesag, hierdie oorwinning is ook vir my. Wat is die areas in my lewe waar dit geïmplementeer moet word deur die bemagtiging, die krag van die Heilige Gees? En weer eens, jy's reg, you can't do it on your own. You can't. Daai bitterheid wat miskien hier binne broei, wat oorgeneem het, jy kan dit nie self afskud nie, maar hy kan. Daai gewoonte wat jou elke keer trap, daai gedagte wêreld, daai the same old same, jy kan dit nie verander nie, maar hy kan. By die voet van die kruis, vol van sy gees, vervul met sy gees. Ek dink sommer aan 'n lied ook wat ons daai tyd gesing het, wat gesê het, ek lê my wapens neer. Here, ek lê my wapens neer. Kom vul my met die gees. Waar die gees van die Here is, da's vryheid. Jesus het nie gekom om jou halfpad vry te maak. Hy het nie gekom goed net so bietjie beter te maak. Hy het gekom om jou waarlik vry te maak. Om jou oorwinning te gee. Om jou die lewe te gee wat jy bedoel was om te leef. You were made for more. Here, vir oggend buig ons nie fisies nie, maar ons buig volgend by die kruis. Dankie dat jy gekom het toe die mens verlore was, geleef het, verwyderd van God, oorweldig met vrees vir die dood, dat hy gekom het en hy mag kom breek het. Here, u liefde, u genade, kom sluit ons in.
En vandag is daar nie meer oor ons lewe geskryf enigiets van die vyand nie, maar dis aan die kruis vasgespijker. Maar daar is oor ons lewens geskryf die geregtigheid van God. Hy wat geen sonde geken het nie, was tot die dood gehoorsaam, sodat ons nou kan wees die geregtigheid van God. Volgend bid ons ook, Here, ons weet, soos wat ons saam met U stap, soos wat ons saam met U leef, soos wat die disippels geleef het, word ons verander van heerlikheid tot heerlikheid. Ek wil bid, Here, vir elk